Goeiemôre, woensdagochtend, kuiertyd. My voorreg om vanoggend saam met ons familie se jongste, Lisa, te kuier. As hy over Lisa dop hou en hoe sy ontwikkel, dan besef ons, ons derde kleindogter is uniek. Sy is op haar eie pad en die Here het haar op 'n baie unieke manier gemaak. Wat heeltemal verskil van ouses en van haar niggie. Maar in haarself het sy ongelooflike vrede en gemaklikheid. Kolossense 3 vers 9 en 10 het so 'n mooi beeld rondom klere. Die ou klere wat ons moet uittrek, die nuwe klere wat ons moet aantrek. En dan sê hy in hierdie gedeelte, deel van die nuwe klere is om myself in lyn te kry met wat God my bestem het om te wees. Die hartseer is, soos hulle groter word, word hulle blootgestel aan die wêreld, aan so baie ander so opinies. En dan kom 'n ou dalk op 'n plek wat jy begin om iemand te word wat die wêreld vir jou wil voorgee jy moet wees. En dis my gebed vir Lisa, dat sy altyd Lisa sal bly. En soos Kolossense 3:10 sê, dat die Here met haar 'n pad het en daardie pad is om haar te bring waar hy haar wil wees. Ons is op die oomblik ook besig met 'n reeks Jesus maak heel. En deel van die reis waarmee ons besig is, is waar ons ontdek as ons klein is in ons kinderjare hoe volwassenes uit soms onkunde dinge sê en doen wat vir ons klein kinderverstaantjie nog nie ontvanklik is om te onderskei nie. En dat dit in 'n sekere sin vir 'n oue stuk verwonding bring. Dis voorreg as oupa en ouma om heelwat meer van hierdie dinge dan te kan leer, ook in 'n proses soos hierdie. En daarom is dit vir my so belangrik dat ons regtig waar vir ou Lisa sal voorsien in die behoeftes wat sy het, maar op 'n manier dat ons vir haar regtig waar sal in staat stel om altyd te wees en te word wie die Here haar bestem het om te wees. En dat sy nooit eendag onder druk sal wees van die wêreld of van wie ook al om iemand te wees, om voor te gee om iemand te wees wat die Here nie vir haar bestem het om te wees nie. Ja, my uitdaging vir jou vir die week. Wie die Here aan jou toe vertrou? Wie is in jou familiekring? Wie is in jou vriendekring? Wie se kinders is daar by die werk? Dalk kollegas, dalk ander personeel, dat 'n ou 'n bietjie tyd sal neem om te sê, wat 'n bydrae kan ek maak in een van ons kindertjies se lewens, om hom of haar regtig waar te help, om net te word wie die Here hulle bestem het om te wees. En as die Here so 'n kindjie op jou hart lê, in jou gedagtes opbring, kom ons doen moeite om betrokke te raak. En kom ons vra die Here om ons te wys vir wie en wat hy wil hê hulle moet wees. Ai, oupa, hier sê. Hemelse Vader, baie dankie. Dankie vir die voorreg van lewe. Dankie vir die voorreg van ouerskap, maar ook dankie vir die voorreg van oupa en oumaskap. Ja, Here. Kolossense 3 vers 10 in besonder sê vir ons, die Here het vir elkeen van ons 'n pad gekies. En ja, as ons 'n nuwe stel klere aantrek, gooi ons die ou dinge af. Die dinge wat vir ons gemaak het wie ons nie moet wees nie. En bring ons nader aan U en nader aan die persoon wat U wil hê ons moet wees. Help ons Here om die kinders in ons lewens wat U aan ons toevertrou in staat te stel dat hulle die klere kan aantrek wat U wil hê hulle moet dra en nie wat ons wil hê hulle moet dra nie. Dat hulle sal wees en word wie U hulle bestem het om te wees en te word en nie om ons drome te verwesenlik, om ons ideale uit te leef nie. Dit vra ons in Jesus naam. Amen. Ek groet jou. Mag jy 'n wonderlike week hê. Mag die Here met jou wees en mag hy vir jou 'n kind of kinders op jou pad bring. Wie se lewens jy kan verryk. Vir wie jy kan lei om 'n nuwe kleed aan te trek. Tot ziens.